Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek hoor by iemand, hy sê dit is onmoontlik nou om my gesin te beskerm. Hy sê ek het nou al alles gedoen. Alles moontlik. Elektriese heininge, alarmstelsel. Ek het 'n groot hond en ek het selfs beams in die tuin om net my huis en my besittings by die huis te beskerm. Noodloos nog te sê as ek op die pad is en ek stop by 'n verkeerslig, hoe veilig is ek? Wat gaan aan in ons land? Wat gebeur in ons land? Ek kan nie meer my mense beskerm nie. My vriend, ons het 'n beskermheer en sy naam is Jesus, grote God, grote koning. Hy is die God wat jou beskerm. Hy is die God wat jou veilig hou. Hy is die God wat waak oor jou. Volgens Psalm 91 is hy die God wat verseker by jou sal staan. Hy is die God wat verseker sy hand oor jou sal hou, jou in die holte van sy hand hou, jou besittings in die holte van sy hand hou. Jy sien, u het 'n voorreg as 'n koningskind. Jy kan altyd net vir hom sê, Vader, trek 'n bloedkring om my, sit my onder die beskerming van u bloed. En ek verseker u, u sal veilig wees, u gesin sal veilig wees. Maar dit is belangrik om elke dag, elke daglikse basis, die bloed van Jesus oor u te pleit, sodat u kan veilig wees. Sy bloed sal jou beskerm. Sy bloed is daar vir jou. So moenie bekommerd wees oor wat rondom jou gebeur nie. Onder die beskerming en die veilige hand van Jesus, die bloed van Jesus, kan ek jou verseker, geen plaag gaan naby jou kom nie. Geen plaag gaan naby jou tentwoning kom nie. Jy gaan veilig wees. Herlewingsgroete.